Hierdie is die Raakvat Rugby podcast met Simon Rickert. Hallo Simon, hoe gaan dit met jou? Hallo MW, dit gaan met my goed. Hoe gaan dit met jou en hoe gaan dit met ons luisteraars en kykers? Dis belangrik. En interessant dat ek ook sê luisteraars, want daar's baie mense wat met my gepraat het na die afgelope ruk en veral nou waar die URC besig om 'n klimaks te bereik, dat hulle sê hulle skakel hulle radio aan op Bluetooth en dan laat hulle die klankbaan gaan van ons video en het nie altyd tyd of het nie altyd die plek om na die beelde te kyk nie. So ons stemme klink toe nou nie so sleg nie. Wel mense, net wou Simon op 'n paar onderwerpe, onthou julle kan hierdie na hierdie podcast luister ook. Ons is op Spotify. Al ons gesprekke is op Spotify beskikbaar, so as jy in jou kar ry, Spotify gebruik sekerlik bietjie minder data as YouTube, want jy hoef nie die video te stream nie. So daai het jy dit nou, daar leer ons almal weer ietsiekie nuuts vandag. Dankie vir daai en Simon. Toe nou gaan ek met daai ou vraag met jou praat wat daar op die bank sit en kyk na my en Simon hierso en luister. Altyd lekker om van julle te hoor. Ek hou daarvan dat julle baie meer met ons gesels deesdae in die kommentaar. So julle is welkom. Ek wil 'n uitnodiging julle uit aan julle rig. Dat is hoor van julle. Ons probeer altyd almal so ver as moontlik te antwoord. Dit is nie altyd moontlik nie, maar ons probeer ons bes. Simon, jy doen ook moeite daarmee. Dankie. Ja, dit is altyd lekker en die wisselwerking wat mense met mense kry daaroor is altyd lekker en altyd daai nuwe idees en ons het so een of twee mense wat dalk so 'n bietjie kramperig is en nie lekker is nie en wat eerder koffie of tee wou gehad het en so aan jy is ook wel. Ja. Ja, dan wat ja, wat jy in jou koffie vir tee gooi, né? Kom ons los dit net maar daar. Hoorie, ek wil net een ding vir julle vra mense, asseblief, ek het dit nog nooit voorheen gevra nie, maar dit is nogal 'n ding wat belangrik is. As jy hou van wat jy sien, so druk die like knoppie, druk die share knoppie en druk die subscribe knoppie as jy dit nog nie gedoen het nie, asseblief. Dis baie baie belangrik vir ons kanaal om aan te groei. YouTube kyk na likes en shares en goeters om die video's te verder te versprei. Ons het dit nodig. So as jy nie enige ander manier kan help nie, help asseblief dan ten minste net met dit. Simon, kom ons gesels 'n bietjie nou. Dis nou die URC of Verenigde Rugby Kampioenskap en ek wil heeltyd sê Verenigde Rugby Koninkryk, weet jy hoekom nie. Maar kan maar net so wel. Ek sê maar net URC en ek weet ek gaan nou pak slaakry daaroor, maar nou ja, dit is nou maar so. Dit is een van die beste toernooie in die wêreld. Ons het gister 'n perskonferensie bygewoon met die CEO of die groot baas van die Verenigde Rugby Kampioenskap. En hy kon nie uitgepraat raak oor hoe groot en hoe suksesvol hierdie kampioenskap is nie, né? Hierdie toernooi geword het binne 3 jaar eintlik nie. Ja, as jy die hoofuitvoerende beampte van so 'n winsgewende organisasie is en ek het vanaand vanoggend na die statistiek gekyk. Ons sal nou-nou daarby kom. Dis 'n aansienlike hoeveelheid verbetering, laat ek dit so stel, van kykersgetalle in Europa. En onthou, rugby in Engeland, veral Engeland, is nie die kroonwild sport daar nie. En dit het verseker deur die VRK vir hulle baie beter beteken en vir hulle baie groter inkomste adverteerders hou van hierdie tipe goed. En borge adverteerders in dieselfde asem, spelers hou daarvan en ook agente. Spelers se agente hou daarvan want hierdie spelers moet ergens weer een of ander tyd 'n kontrak kry na 'n sekere ruk en moet ook kyk na ander alternatiewe. So hierdie het 'n kom ons sê, gebruik die Engelse woord, 'n spin-off wat baie winsgewend is, maar baie vermaaklikheid ook is. En dis die ou storie. Ek weet nie, en weer ek sukkel nog om oor die vermaaklikheidsaspek van rugby te kom. Miskien is ek te ernstig daaroor. Wat bedoel jy? Wat bedoel jy met vermaaklikheidsaspek? Vermaaklikheid van rugby, dat jy gaan dat die vermaak wat jy op die stadion kry, die vermaak wat jy in die wedstryd kry, okay, dis nou nie vreeslike vermaak as jy kry skouspelagtige wedstryde, maar ook die reëls wat aangepas word om daai element van vermaak te gee. Die gurus, laat ek dit so stel, die groot baase, is nie skaam om dit te sê nie, om te sê ons wil 'n meer aanskoulike tipe rugby hê. Vir my werk dit. Ek hou van hardloop rugby, maar ek hou ook van skram en ek hou van die vaste fasette en ek hou van dat jy amper skaak speel op die veld en dit is wat vir my interessant is en dit is wat vir my
'n bydraende faktor geword het met hierdie VRK, hierdie beter VRK, die derde reeks wat Suid-Afrika en sy spanne dan ook in by betrokke geraak het. Dit is interessant wat jy sê, dat dit so gewild is in Engeland, want Engeland neem nie eers deel in die VRK nie, ne? Hulle eie premierskap is ook baie gewild en alles, maar hulle het groot kijkersgetal in Engeland, kan jy dit nou oor vertel? So dit is 'n interessante ding daar. En 'n ander interessante ding wat hulle baie mee gelukkig is, is hierdie is die eerste jaar in die VRK dat al vier lande wat deelneem, dis nou Ierland, Wales, Skotland, Suid-Afrika en Italië, sorry, al vijf lande, het een span in die top 8. Dit maak het baie, baie meer interessant. Hy het ook spesifiek genoem dat hulle kijkersgetalle in Italië bijvoorbeeld baie gestyg het, omdat Benetton so goed doen hierdie jaar. Ja, en jy praat van Benetton, ek lees nou hier, we are on Sky Italy for the first time in a while, and that is going well for us, with the Italians obviously enjoying Benetton's success. Weer eens een sokkerspelende land, fietsryland, maar rugby wat letterlik onder die mense se velle ingekryp. En dis lekker om dit te sien. En dit is ook weer eens die Afrikaanse woord, mooi woord, die spin-off, wat van Wêreldbeker afgekom het. Interessante ding daar van hierdie Einstein Martin en ja, hy sit ook op die raad van die EPCR. Dis nou die Europese klub rugby liggame. Onder andere ook kyk na die Challenge Cup of die Uitdagbeker en die Kampioenebeker, die Champions Cup. En hy het ook gesê, dis wel interessant dat die URC of die VRK soveel meer aftrek kry in Suid-Afrika as die Kampioenebeker en die Uitdagbeker, wat eintlik 'n groter kompetisie is, want jy het lande van al drie, die spanne van al drie groot lande wat deelneem aan hierdie kompetisie, die Britse premierskap is daar, die Franse top 14 is daar, die VRK is daar, maar ons Afrikaners het nou al goeie oog gehad vir daai kompetisie nie. Ek dink hulle gaan 'n baie meer aandag daaraan gee om dit bietjie meer te bemark en te bevorder. Ja, verseker, as jy terugdink, nie te lank terug nie, voor die VRK begin het, was die Pro 14 waarin die Cheetahs gemengde sukses gehad het. Die Epic Kings was daar gewees in die begin. En dit het regtig nie aftrek gekry in Suid-Afrika nie, vir verskeie redes. Maar wat nou gebeur het is dat ergens het iemand die regte mengsel by mekaar gekry. En dit reg opgeklop en die belang van Suid-Afrikaanse rugby verder gaan promoveer. Ek dink 'n baie belangrike ding MW is dat die beter franchises, die groter franchises in Suid-Afrika, die groot vier, het net so kon, nou soek ek 'n woord, net so kon inspring binne in die kompetisie in, net so kon inblend binne in die kompetisie in. En dit het 'n groot verskil gemaak aan die geloofwaardigheid van Suid-Afrika. Suid-Afrikaanse ondersteuners is baie eenoog, dit weet ons. Ons is ongelooflik, dis my span, dis my nationale span, dis ek is 'n boel of ek is 'n cheetah of ek is wat ook al, maar ek het nie ooghare eintlik vir die ander spanne nie. Dis bitter. Ons kom nog moeilik by die ander aspek by van die Sharks wat die Kampioenebeker wenners was, om hulle behoorlike erkenning te gee van ooral oor van al die franchises af. So wat ek met 'n lang omhaal van woorde wil sê, dit het 'n tydjie gevat voordat Suid-Afrika se franchises behoorlik ingeskakel het in die VRK vir verskeie redes, onder andere die rede en die ondersteuning gekry het wat ons nou van praat, dat hulle boots and all in is. Daar was nie 'n mengsel van die ou stories van wat jy gehad het, byvoorbeeld die Cats. Hoekom het die Cats nie gewerk in Suid-Afrika nie? Want ons 'n mengelmoes van provinsiale spelers gewees. Dit was nie iets eie aan 'n provinsie of 'n streek of 'n franchise nie. En hier het jy iets wat 100% werk vir Suid-Afrika, want kyk, die Sommers speel, want kyk, die Sharks speel, want kyk, die Bulls speel. Ja, en ons maak nog hulle pittig op hierdie kanaal om seker te maak, as 'n Suid-Afrikaanse span speel, dan ondersteun ons daai Suid-Afrikaanse span. En al wat net daai reël nie geld is, wanneer daai span teen jou eie span speel, dan mag jy maar vir jou eie span skryf. Ja, dit werk, verseker. Dit werk, ons het al 'n paar mense bekeer, as ek het so mag sê, ja. Ja, is reg. Hoorie Simon, ek het vroeër die week met Harry Jones gepraat op ons Engelse podcast, en ons het gespekuleer oor hoekom doen Suid-Afrikaanse spelers wat in Suid-Afrika nie regtig hond haar af kon maak, en africhters for that matter, soveel beter oor see. Ou soos Andrew Liebenberg, hy sê nogal vir my daar in Leicester Tigers, Andrew Liebenberg loop op water, hulle sal hom as burgemeester verkies het as hulle kan. Ou soos Burger Odendaal, wat Jake White sonder omhaal van woorde laat gaan het hier by die Bullet, waar hy aankom, hy is by die Lewis gewees, hy is daar weg.
Nou is dit by Northampton Saints. Northampton Saints is bo in die punteleer geëindig. Hulle gaan waarskynlik die naweek in die finaal die beker wen. Hulle het baie goeie kans om beker te wen teen Johan van Graan se span, Baaf span, wat hy die afrigter is van, wat net so vol Suid-Afrikaners soos Gerrit Jan van der Velde, wanneer was jy daai naam gehoor? Jy weet Louis Schreder. Ouens wat nie regtig die kon maak nie, speel daar in die topliga, in die topspanne vir die kompetisie en hulle blink uit. Hoekom is dit? Ek weet nie, jy sal die antwoord hê, want jy het al daaroor gepraat. My idee rondom dit is ek is nogal uitgesproke daaroor. Afrigters, hoofafrigters, direkteurs van rugby het 'n sekere ego en 'n sekere ding wat hulle navolg by hulle franchise. En as jy as speler nie kan inskakel by daai, kom ons sê, gevoel en raamwerk en hoe dit hier gebeur nie, dan gaan jy dit nie maak nie. Mani, kom ons gebruik vir Mani Lebok as 'n voorbeeld. Hy was by die Bulls gewees. Hy kon nie aanpas by die Bulls nie. Hoekom nie? Want dit was nie vir hom lekker onder andere ook hier nie. Benewens die spelpatroon, benewens sy talent, benewens dit dat hy kon blom daarin om 'n loskakel te word wat 'n loskakel geword het soos wat hy 'n Springbok Wêreldbeker loskakel. Ek dink tot 'n groot mate hierdie omgewing waarin jy speel, het 'n baie groot rol. En die omgewing waarin jy met jou vriende, met jou spelersvriende ook te doen het, het 'n baie groot rol. Daar is 'n ego aspek. Daar is 'n proudness aspek. For the lack of a better word, is by elke franchise. Min ouens sal jy hoor wat uitgesproke is soos Jimmy Stonehouse byvoorbeeld wat sal sê, hy sal vir sy senior spelers gaan sê jy beter jou beste spel speel hier by die Pumas, want iemand anders te gaan jou raak sien. Ek kan jou nie bekostig nie. Ek kan jou nie 'n langtermyn kontrak hier gee nie. Ek gaan jou op 'n silwer skinkbord plaas. Iemand anders te gaan jou raak sien van die groot franchises. Hulle gaan jou oorkoop. Dit gebeur min dat so iets plaasvind in Suid-Afrika. En as ek 'n sekere speler het, dan klou ek met alle mag en krag aan daai speler en ek probeer hom die son, maan en sterre beloof om hom hier te kry. En om gelukkig te hê, dis die belangrike ding. Gelukkig te wees. Sekere mense hou nie van Pretoria nie. Which is fine. Ander mense hou nie van Kaapstad nie. Is ook fine. Wie kan nie van Pretoria hou? By magies man. Ek sê dit nogal. Sê dit nogal met 'n tong in die kies. Ja, dit is presies wat ons ook gesê het. Ons het ook gedink dieselfde ding uit. Ek sê daai tipe van 'n militaristiese aanslag wat jy gehad het in die begin is my way or the highway. Baie spelers pas nie in daai ding nie en nou kom in 'n meer omgewing waar daar bietjie meer vryheid gegee word en bietjie meer, jy weet, daai tipe dinge dan floreer hy in daai tipe omgewing. Maar ek dink Suid-Afrikaners oor die algemeen is besig om weg te beweeg van daai tipe aanslag. Jy weet Jake White, John Dobson, Cashon Roy, nie een van daai manne is daai tipe ouens nie. Ek dink John Plumtree is blykbaar nogal steeds nog 'n bietjie van 'n baie streng ou, weet, wat nog bietjie old school is. Ons sal maar sien hoe hy doen volgende jaar. Hulle het nou 'n hele waarvrag vol Sharks ouens daar in die pad gesteek en mooi gesê dankie maar mak, maar weet nog nie die deur hulle slaan op pad uit nie. Ek dink so hartseer daaroor Werner Kok. Ek dink hy het regtig sy hart uitgespeel daar. So ek dink dit is 'n groot verlies vir hulle, né. Ja, verseker. Ja, jy sal elke franchise sal 'n sekere amper 'n tag hê. En dis hoekom mense, dis hoekom Bulls ondersteuners die stommers spelers en ondersteuners sal haat. Haat nou in aanhalingstekens. En teenoorgestelde. Dis presies waaroor dit gaan. Dit gaan oor die kultuur, dit gaan oor wat werk hier in Pretoria. Wat kan jy in Pretoria doen wat jy nie in die Kaap kan doen nie? En andersom, wat kan jy op die paviljoen op Loftus doen wat jy nie in die Kaapstad stadion kan doen nie? Al daai is faktore wat 'n aanmerking het. Right, kom ons praat bietjie oor die kwart eindrond is wat hierdie naweek gaan plaasvind. Ons praat gou eerste oor die Stormers, amper sê ek die Sharks. Eerste oor die Stormers. Nou ek moet eerlikwaar sê, hulle het laaste week teen 'n absoluut desperate Lions span gespeel en ek kan nie vir jou sê dat ek regtig oortuig was met hulle vertoning nie. Ek verstaan die Lions het regtig alles ingesit, insluitend die wasbak en die wasmasjien en die linker agterwieldop en alles om daai wedstryd te wen. En hulle kon dit nou nie deurtrek nie, maar die Stormers moet ek sê. En daar's 'n paar ander spanne soos onder andere Glasgow wat hulle teen speel die naweek wat die laaste paar wedstryde regtig bietjie vorm verloor het. Som ek dit verkeerd op? Rook ek my kouse? Nee, jy rook nie jou kouse nie, ook nie jou ouma se stepping nie, so daar's niks fout met dit nie. So alles is rasionele opmerkings, veral oor die Lions.
as ek so met die skoolwedstryde betrokke is en ek hoor hoe goed dit met die skole en ek sien nie net ek hoor nie, ek sien hoe goed gaan dit met skole rugby. En op ons kanaal weet jy self ook is voor jou gemoed en voor jou rasionele gevolgtrekking dat die skole rugby afrigters bring 'n sekere tipe speler na die unie toe. Male sonder taal is daar al gesê deur van die hoofafrigters, deur die direkteure van rugby en ek sonder nie net een uit nie. Daar is nie altyd plek vir al hierdie goeie spelers nie. Dis hoekom die Burger Orendals weggaan, van Velses, Liebenbergs weggaan onder andere om te gaan speel, nie omdat hulle nie goed genoeg is nie, maar omdat hulle in daai mil net nie daar werk. Wat ek daarmee wil sê is, dit is vir my amper so 'n soort van 'n desperaatheid wat die Lions mee gesukkel het hierdie laaste ruk. Hulle weet hulle kan, hulle weet daar is moontlikhede, hulle kan die beste van die beste op enige gegewe dag wen. Maar om konstant die beste van die beste te wen, dis die verskil. En dit is waar die groot franchises, dis waar die Stormers en die Bulls suksesvol maak, onder andere, daar's ander faktore ook. So, jy is heeltemal reg, die Lions het met 'n desperate poging gekom. Stormers was nie gelukkig nie. Ek het nie, jy kan mos sien as 'n span opdraf. Is daai span ontspanne? Is hulle gefokus? Is hulle gelukkig deur op te gedraf het om te sê, okay, bring die wedstryd na ons toe. Ek het nie dit regtig waar gesien nie. En dis vir my 'n groot gebrek wat daar was by die Stormers. Ek hoop nie dit gaan gebeur teen Glasgow nie, want ons het dit ook voor die tyd gesê, Franco Smit, ja, hulle sak 'n bietjie uit, maar Franco Smit is 'n ou, is 'n ou jakkals, en dis 'n ou wat hy gaan al die merke, gaan hy afmerk, hy gaan al die boksies tik, en dit gaan nie maklik wees vir die Stormers nie. Ek weet wat, daai rooi kaart wat die Stormers gekry het, en dit maak nie geen fout, en daai was 'n welverdiende rooi kaart. Ja. Wat hy daar gedoen het was totaal al onaanvaardbaar gewees. Veral as jy vat dis Nelly Nwamba wat waarskynlik die Wallis as die Springbok loskakel gaan wees. Nou weet ons nie eers of hy gaan kan speel nie. Jy weet hoe ernstig is hy nou eintlik beseer nie. Jy weet dis regtig 'n stupid ding gewees om te doen. Daar maak ek, kom ons los dit net maar daar. Maar ding wat vir my net so stupid was, is toe Marius Lou nou kom en hy gaan stamp hom daarso. Weet die ouder gaan 'n rooi kaart kry. Nou gaan staan jy en staan 'n geel kaart af. Daai ekstra 10 minute wat jy teen 14 man gespeel het, kon nie wedstryd gesaai. Die Lions het maar net verloor. Jy weet, okay, nou ek sien nou die eerste almal praat mos oor van die 20 minute rooi kaart. Ek sê vir jou, ons het nou gesien met die Lions onder andere hulle self. As hulle met 14 man speel, het hulle beter gespeel as met 15 man. Want Cash and Rowan het daai kaskron vir jou gesê, hulle hou beter by hulle strukture, hulle maak seker hulle val nie uit nie, want hulle kan nie bekostig om enige slip-ups te hê nie, want dan gaan hulle gestraf word daarvoor. Jy weet, in terme van die ander spanne gaan punte aanteken. Ek dink Marius Lou, vir al die goed wat hy gedoen het hierdie jaar, vir al die goeie kapteinskap en al die goeie leiding en alles, daai oomblik van waansin. Dink ek eerlikwaar het die Lions baie baie duur te staan gekom. Wat dink jy? Verseker, ek stem met jou saam daar. Dit was dis soos 'n blood rush, dis soos 'n sugar rush as jy dit in Engels het. Rooi mis. Presies dieselfde. Met 'n presies 'n rooi mis. Die rooi mis het oor sy lobbe gaan sit en regtig sy oordeel geweldig in die steek gelaat. Daar's 'n ander aspek wat ons al 'n paar keer aan geraak het, maar ek dink nie ons raak dit nog genoeg aan nie. Ons kry nie altyd geleentheid, ek dink ons het bitter min geleentheid om met skeieregters te praat. Skeieregters praat nie eintlik uit oor 'n wedstryd en gee hulle eie menings oor 'n wedstryd, maar soms kan jy langs die veld gaan staan of jy kan 'n ou mout drankie saam met hulle drink en hulle sal dalk vir jou vertel dit dat en die ander. Maar een ding wat is soos 'n paal bo water staan by skeieregters. En jy kan met oud skeieregters en huidige skeieregters daaroor gaan praat. As jy begin krap aan 'n skeieregter op die veld en jy begin onnozele goed doen, jy begin onmoedswillige goed doen, jy begin onder die vel van die skeieregter inklim, dan gaan die skeieregter vir jou onwillekeurig gaan hy vir jou merk. En dit is nie oor dat die skeieregter onregverdig is nie, dis 'n doodgewone menslike ding wat gebeur dat die skeieregter vir jou gaan raak sien. So fast forward na die Lions toe. As die Lions oor 'n tydperk iets begin doen het, iets stupids begin doen het, gaan die skeieregter dit begin raak sien. En hy gaan meer attent wees daarop. Hy gaan baie vinnig hier op sy mikrofoontjie druk en hy gaan vir die assistent skeieregter aan een van die twee kante. Hou vir my nommer 8 dop. Hou vir my blou 8 dop, rooi 8 dop. Ek vermoed hy doen ABC.
En dis die aandag wat jy nie wil hê nie. Dis die aandag. Moenie 'n little goody shoes wees nie. Rugby is nie 'n sitkamerspel nie. Klim in en doen jou ding, maar doen dit binne reëls. Doen dit ook so soos wat die skeidsregter vooraf met jou gepraat het. Baie keer wanneer ek gaan kommentaar lewer, dan soek ek die skeidsregter en ek weet mos nou wat is die reëls. Dan gaan praat ek met die skeidsregter en ek sê ons gaan kommentaar lewer. Ek wil net seker by jou wees hierdie reël wat so en so en so sê, hoe gaan jy dit toepas? En hulle is meer as bereid om met jou te praat. Byvoorbeeld oor sê, ek gaan een of twee keer praat oor scrums, een of twee keer praat oor potensiële vuilspel. Daarna gaan ek jou straf. Dan kry jy mos nou die idee. As ek dit as buitestander kry, hoeveel te meer die speler. Waarna verwys jy? Is daar iets spesifieks gebeur het na die wedstryd? Nee, ek praat maar net oor die algemeen. Ek praat regtig oor die algemeen en dit is hoekom ek sê dat mense algemene opmerking nie oor moet maak. Hoe meer ek daaroor praat, hoe meer onthou ek dit ook en hoe meer attent raak ek ook daaroor. Baie keer sit jy ernstig, jy drink 'n bruisdrankie en jy sit en kyk na hierdie lekker game hier, jy saai nie uit nie, jy hoef nie verslag te gee daaroor nie. Jy kan lekker net sit en kyk en dan kan jy begin goed oplet soos wat maak die skeidsregter. Dan kan jy in jou agterkop vir jou sê, okay, ons het eendag daaroor gepraat. En dis eintlik 'n idee. Ja, interessante ding wat my Saterdag gebeur het, die Lions wat soveel gestraf is in die skrams, né? Een na die ander. Ja. En hulle het nogal gedog hulle voorry is een van hulle wapens, né? Ja, die Stormers met hulle goed 'n lesie geleer daar. Dit was 'n interessante een geweest. Maar kom ons praat nou gou-gou oor die naweek se kwart eind teen Glasgow. Dis in Glasgow. Maar geen foute is op hulle tuisveld. Franco Smit is daar. Franco Smit het natuurlik 'n baie bekende partytjie triek of 'n party triek. Hy ry sy bank om. Hy begin met sy reserve voorry en hy haal hulle af na 30 minute. Dan kom sy eintlike voorry eers op en hy doen dit nou op blykbaar van sy waarskie kap daar af. Dit is nou gebeur. Ek weet nie of daai plan gaan werk teen 'n Stormers voorry wat vir weet Frans Belherbe en daai manne gaan insluit nie. Ek weet, ek wonder of hy dit nog steeds gaan doen. Dis 'n interessante vraag daai. Ja, dis 'n interessante vraag. Ons sal moet wag om te kyk of dit gaan gebeur. Maar soos jy reg daar sê, Frans Malherbe, hulle kan 'n hele dag lank skrimp en hulle sê bring nog. So ek dink jy gaan 'n oordeelsfout maak as jy gaan rondspeel met daai tipe aspek in jou span. Bring jou beste, kry jou beste, hou jou kontinuïteit. Stel die voorbeeld van waar moet dit begin. Ons gaan in die toekoms baie meer oor skrims praat want skrims gaan al hoe belangriker raak. Ons weet daar gaan net 'n sekere hoeveelheid scrums wees in 'n wedstryd vir baie redes, maar scrums gaan al hoe belangriker raak. En hierdie by uitklopronde is 'n scrums prioriteit nommer 1. Ja, ek wil hulle met jou praat want die Bulle het die Sharks se wêreldberoemde Springbok voorry die naweek 'n scrum les geleer, né? Dit was iets wat niemand gesien kom het nie. Net wanneer ek net 'n bietjie rondspring dan vinnig nou die Bulle toe en hoekom ek dit sê. Franco het dieselfde triek probeer teen die Bulle hierso op Loftus 3 weke terug toe hulle verloor het daarso en dit het hulle drie te staan gekom. Jy kan nie jou tweede beste voorry teen die beste een van die beste voorry in die wêreld insit nie. Dit maak vir my geen sin nie. Ek dink jy gaan dit doen weer nie. Dit sal dom wees. Ja, as jy nou vat dit wat ons nou van praat. Daar's twee van die vier franchises. Jy praat die Springbok voorry feitelik die Springbok agtal. In die Sharks. Dan bly oor die Lions, die Bulls en die Stormers. Tussen die Lions, die Bulls en die Stormers is die Stormers en die Bulls die span op die oomblik, die franchise op die oomblik wat die beste skram en die beste kontinuïteit het met hulle skram. En vir geen ander rede behalwe dat hulle ook goeie spelers daar het. Maar Matanzi maar wat kom ek gebruik hom as 'n voorbeeld by die Bulls wat met tykel het oor gesukkel het. Op as 'n plaasvervanger en skrammie rook uit die opponente. Nie net in verlede naweek se wedstryd teen die Sharks nie, maar as 'n gereelde insluiting kan jy op Matanzi maar staat maak. Ja, ek dink jy bel net 'n bietjie van 'n probleem as Wilke Lou afgaan. Daar is die bank 'n bietjie dun. Dit moet ek sê. Maar okay, ons praat nou oor die Bulle. Kom ons maak 'n voorspelling Simon, wat dink jy gaan gebeur Stormers teen die Glasgow Warriors? Wie dink jy gaan daar wegstap met die wen? Kyk, die Stormers het al die Laure meegehad of het die Laure al mee weggestap by die VRK. Daar's niks wat hulle nodig het om hulle meer te motiveer om in die eindronde te speel en om wenners hierdie jaar te wees nie. So hulle sal diep delf, hulle sal weet waar hulle moet diep delf en ek dink hulle sal hom deurtrek. Dit gaan nie maklik wees vir hulle nie. Dis 'n wegwedstryd soos jy gesê het onder moeilike omstandighede, maar hulle kan dit maak. Ek het nou vergeet om jou te vra, maar dis 'n belangrike vraag. Nommer 1, hulle speel weer op die veld daarso.
En Donald sou in die naweek gister in daai perskonferensie gesê wat ons gepubliseer het, hulle hou maar net eenvoudig nie van 4G velde nie, maar hulle gewoon geraak om daaraan te speel, want hulle ouens kry maklik knieblessings. Maar die ander ding wat 'n groot terugslag vir die nie net die Stormers loop maar vir die Springbokke is Damien Willems is uit vir baie maande nou. Dit is 'n groot probleem. Ja, en hy's 'n planmaker, hy is 'n absolute hy is goud werd in daai span. Uitstekende kombinasies, die lyne wat hulle hardloop, die kombinasies wat ek nou van praat, wat hulle kan opstel met Willemse. Hy's 'n denkende speler ook. Onorthodoxe speler, dis die woord waarna ek soek. Hy's 'n groot speler ook. Hy kan kontak vat, goeie uitstekende skopvoet. So hulle gaan vir hom mis, dit kan ek jou verseker wees, maar Dobson is slim genoeg, hulle sal een of ander plan daar maak, maar ek dink nie daar gaan 'n groot verskil wees in die telling nie, dit gaan dalk tussen 5 en 8 punte telling wees. Maar die Stormers behoort om deur te trek. Ja, albei wees. Maar ek dink ook die Stormers gaan deur trek. My geld sou op die Stormers. Maar ja, weer eens, dis die Suid-Afrikaanse span mense, dan ondersteun ons die Suid-Afrikaanse span. Ons is nou nie dom ondersteuners nie. Ons ek dink regtig oor die Stormers wat hierheen kan deur raak. Ek dink hulle het genoeg rugby kapitaal in die bank om dit te kan doen. Ja, verseker. Ok, Simon, kom ons praat oor die Bulle. Die Bulle het, ek dink, hulle het ons gewys, hulle kan aanhou verbeter. Jake het laas jaar gesê, hy het 'n fout gemaak, sy diepte was nie genoeg nie, die ouens het te veel gespeel, hy het baie moeite gedoen om sy diepte te verbeter. En ek dink ons het die vrugte gesien daarvan, die Bulle het, kan jy glo, die beste aanvallende statistieke van die hele seisoen, van die hele toernooi. Hulle is heel voor, hulle skrams is dominerend. Dit is nie so heeltemal goed op die verdediging nie, maar die verdediging die laaste het definitief verbeter. En natuurlik gaan speel hulle teen Bennett in die oploftes. Ek verwag daarmee dat die Bulle teen die ouens van Italië gaan vasval op loftes in 'n kwart eindrond. Wat dink jy? Alles lê in die Bulle se hande en ons weet presies dit wat jy nou daar gesê het. Soos die Engelsman sê, all the accolades it belongs to the Bulls en die Bulle is die span om te klop. En tuisveld voordeel is daar ensovoorts ensovoorts. Maar hier is die belangrike een. Die Bulle moenie vir Benetton onderskat nie, want Benetton het nie tot hier gevorder sonder dat hulle die oomf het om te wil deurgaan so ver as wat hulle kan nie. Of hulle kampioene kan word, dit betwyfel ek. Maar dat hulle so ver as moontlik sal wil gaan is 'n feit. Hier het ons net nou maar die statistiek genoem van hoe groot dit geraak het op Sky televisie, die Sky platform in Italië en dat dit 'n sekere waarde vir die VRK het. Maar die Bulle het alles in hulle vermoë. Hulle het alles tot hulle beskikking. En ek kan jou verseker, Loftus gaan potblou wees en jy gaan as jy nou nog nooit een oë geskare gesien het vir Suid-Afrikaanse franchise wat teen 'n Italiaans of enige ander oorseese span speel nie, gaan jy Saterdag dit sien. Jy weet, ek wil net vir mense sê, hulle moet konteks hou hoe goed hierdie Bennett span eintlik is. Net die laaste paar wedstryde, hoor net hierso, hulle het gewen teen Edinburgh in laas week 31-6. Ja. Edinburgh was tot nou die dag nog in die top 4 gewees. Nou, hulle het nou wel uitgeval hier na die einde toe, maar hulle is 'n goeie span. Hulle het wel kon sleg verloor teen die Bulle, maar onthou, die Bulle het 9-3 aangedruk, maar Bennett en hulle self het 5-3 gedruk teen die Bulle. Dis daai ou probleem van die Bulle wat aan die slaap raak in die 20 minute, laaste 20 minute. Hulle het verloor teen Gloucester wat teen die Sharks gespeel het in die eindstryd van die uitdagbeker, toe het hulle wel verloor. Hulle het 38-34 verloor teen Ulster. Nou Ulster is nou die dag vir Munster hengse opdraande gegee, het nou die dag vir Leinster gewen. So maak nie fout nie. Hulle het ver gewen teen die Dragons, hulle het ver gewen teen Connacht, die ander Ierse powerhouse as jy dit sou wil noem. Hulle het die Lions gewen. Hulle het weer, jy weet, as jy so afgaan in die lys, hulle het groot spanne gerol hierdie jaar, né? En ek dink hulle het nou die dag ek is op belofte toe Bennington daar gespeel het in die media losie en van hulle span ouens het daar gesit van hulle afrigters en die oomblik toe hulle daai 5-3 druk, né? Ag 4-3 druk en hulle kry daai bonuspunt. Toe staan hy op toe sê mission accomplished. Hulle het nie gekom om te wen, hulle het gekom om 'n bonuspunt te kry. En ek gee vertel, hulle het lesse geleer uit daai wedstryd uit. Ek dink ons gaan 'n ander Bennington span sien wat hierdie naweek gaan opdraaf, né? Baie meer op die spel, hulle kan hier deurgaan, kan hulle verder uitgaan dalk in die semifinaal speel en so voort. Die Bulle gaan moet uithaal en wys, soos jy nou presies nou gesê het. Hulle moenie hierdie ouens onderskat en dink ja, ons het hulle so goed op pak slaag gegee 3 weke terug nie. Dit maak nie meer saak nie. Hier is uitdagwedstryde. As jy hier verloor, is jy uit. En ek dink die Bulle gaan hulle storie moet ken.
Dit maak absoluut niks saak nie. Jy sal dit Vrydag ook hoor wanneer Jake White die span aankondig. Die geskiedenis teen Benetton maak hoegenaamd glad nie saak nie. Dis 'n skoon bladsy, dis 'n skoon begin. Dis twee spanne wat verwoed gaan beklei om deur te gaan na die halfeindrondes toe en te kyk of hulle nie die toernooi kan wen nie. En gee Benetton daardie voordeel, soos wat jy dit reg gesê het. Jy het nou gepraat van Munster, Leinster, Connacht, wat deurgeloop het onder Benetton. En vir geen rede, omdat Benetton goeie samespel. Hulle het agter die kap van die byl gekom en dit is hoekom ek ook baie tevrede, persoonlik ook tevrede is met die vordering van die VRK, want die VRK het vir almal die geleentheid gegee, vir die Benettons onder andere ook geleentheid gegee om hulle spel te verbeter. En speel jy teen 'n beter Benetton nou, gaan jy teen 'n beter Italiaanse span speel in 2027 in die Wêreldbeker. Feite. Ja, dit is so. Nou kyk, een ding wat die Bulle nou kan hulle sterre voor dank is dat die Sharks nie laasweek gaan lê het en gesê het loop nou maar oor ons nie. Dit was 'n tawwe wedstryd gewees. Moeilike omstandighede, die bal was glad, hoeveel baie hanteerfoute gemaak. Soos jy nou genoem het, amper 'n Springbok agtal vir alle vooruit daarso. Maar die Bulle het hard geveg, hulle het daai skrams lekker bakslag gegee. Hulle kon nog steeds 'n bonuspunt 3 druk. Hulle het steeds met 'n bonuspunt wen daar weggestap en ek dink hulle het kans gehad om hulle verdediging bietjie op die proef te stel, iets wat hulle al moes aangewerk het die laaste tyd, en ek moet sê dit lyk vir my beter. So ek dink in terme van voorbereiding na 2 weke breek was laasnaweek se wedstryd presies wat die dokter voorgeskryf het vir die Bulle. 'N goeie wedstryd was om te kon speel. Absoluut, en ons het net nou gepraat, jy het dit genoem, Jake het gesê hy 'n jaar of wat gelede het hy te veel gekarring aan sy span dat daar nie diepte is nie. Ek het hierdie seisoen dit so ver as moontlik probeer 'n bietjie wegstaan van die geraas, as ek met geraas nou sê, van wat in die media gebeur. En vir myself sê, myself kyk nou 'n bietjie, dink jy hier is, of laat ek dit andersom sê, nie dink ek hier is hier potensiële springbokke in die Bulls span nie, daar is. Maar ons weet, die Springbok samestelling, die Springbok groepse dinamika is klaar daar gevestig. Wat maak, dit los jy met die ander vraag, wat maak dat die Bulls soveel beter begin speel het oor 'n tydperk? Wat maak dat die Bulls die beste VRK-span word in Suid-Afrikaanse rugby op die oomblik? Omdat hulle net doodeenvoudig na hulle DNA toe gegaan het, dis wat Jake wou gehad het in die begin. Hy wou weer gehad het hierdie met 'n trotse klub wees, as jy daai blou trui aantrek, dat jy trots moet wees. Die Bulls het begin doen wat die Stormers ook begin doen het. En Willem Strauss, hulle moet versekere klop op die skouer kry wat dit aanbetref. Hulle het dit makliker gemaak vir mense om na Bulls rugby te kom kyk. Nie noodwendig om die ryery soontoe en al die parafernalia rondom dit nie. Dit is makliker om op die veld te kyk na 'n Springbok se verskoning. Makliker om te kyk na 'n boelspan wat gelukkig is en wat deur die sisteme kom. En die klub rugby wat in Boelsland gespeel word, het 'n massiewe invloed om die kohesie onder die toeskouers en onder die spelers te kry. En dit maak dat dit 'n gelukkige span is wat speel. Fast forward na die Stormers toe. Hoekom is die Stormers 'n gelukkige span? Hoekom is die Stormers 'n span wat die toejuiging wat hulle op die veld kry is waarskynlik dieselfde as wat jy hier op Loftus sal kry op enige gegeewe dag? Vir dieselfde redes. Die mense het ingekoop in die Stormers se spel en in die Stormers span in sigself ook en andersom vir die spelers ook. Dis nie 'n kwessie van die spelers wat meer hierdie untouchable ouens is wat net hier rondloop en op water loop en nie beskikbaar is om met die gewone publiek te praat nie. Hierdie twee franchises doen iets reg. En ek weet ons praat oor die Bulls, maar kom ons sê, die Bulls doen dit reg. Ja, nee, ek sê met jou 100% saam, net terwyl ons oor praat, ek praat Vrydag met Willem Straas mense, kyk 'n bietjie uit daar. So voor hier wil ek nog 'n goeie idee om te hoor wat hy te sê het. Hy het daai gesê wat hy die geskiedenis van die Bulle of die track record van die Bulle van hy daar oorgeneem het, is hulle het gewen
twee Karibekers, die Super Rugby aanlok, die SA skuld nou hierdie jaar, hulle het die eindstryd gespeel van die Vodacom URC, kwart eind gespeel verlede jaar, hulle het die Rainbow Cup eindstryd gespeel, 50% van alle junior titels gewen, hulle is die heersende onder 19 kampioene, die heersende vroue kampioene en die heersende Gold Cup kampioene, die klub rugby. So ja, dit is wys jy net, dinge begin gebeur daar en wat hy ook hier gesê het wat baie interessant is, die Bulls het laas Saterdag Leinster se 3-druk rekord gebreek vir die URC, né? En daar's nog 3 rondes oor. Ja. Die Bulls mense het die 3-druk rekord gebreek. Dink 'n bietjie daaroor, né? Dit is iets wat jy nie 'n jaar of twee terug sou gesê het nie. Nee, jy sou nie. Jy verseker. Nou ja, kom ons praat verder. Ek weet iets wat my opgeval het Saterdag, my bietjie gepla het. Kane Moody het daar eens koppie gekry van Johan Goos en daar trek hy. Nou Kane Moody is nog altyd vir my een van die vinnigste ouens gewees. Hier kom vas hier en hy hol hom van agteraf in. En toe kyk ek so 'n bietjie na Moody en dan kyk ek so 'n bietjie na Kirkley Arends toe. Lyk hulle vir my of hulle 'n bietjie frisser geword het, né? Of verbeel ek my? Ja, verseker het hulle 'n bietjie frisser geword. Jy praat van Apelele Fassie, miskien dra Apelele Fassie volgende seisoen 'n ligblou trui. Is nie uitgesluit nie. So dis daar's ook daardie gesprekke wat op die oomblik aan die gang is en bespiegelings wat aan die gang is. Maar verseker, Arendse, kyk ook die duikslag op Arendse. Dit was 'n baie baie harde duikslag. Pepsi Buthelezi wat hom goed geloop het. En hy het dood eenvoudig net opgestaan. Hy het bietjie gesit en sukkel. 'n Jaar of wat gelede. 'n Jaar of wat gelede sou jy waarskynlik 'n bietjie gaan rus het langs die kantlyn as jy Kirkley Arends is. Verseker. Hulle eet bietjie pronutra of iets, maar dit lyk goed. Ek het dan nie gesien van Fassie nie. Ek het nie geweet hy is in die bil raamwerk nie. Ek weet ek het gehoor Dianti, Appie weet Dianti is blykbaar op pad na Bulle toe. Ek kan nie glad sien hoe dit enigsins vir my sin maak nie. Nie maklik nie. Ja, is blykbaar amper gedaan as uitgemaakte saak, soos ek het verstaan. Maar ek kan nie verstaan nie. Ons het die beste vleuels. Ons kort loskakels mense. Ons het nie genoeg loskakels. Ja, ons het nie loskakels. Ja, ek is nou vir Johan Goos en Chris Smit gaan waai. Dan is Jaco van der Walt wat nie vreeslik baie kanse kry het hierdie jaar nie. En dan het ons vir Boeter Chamberlain nou gekry van die Sharks af. Ja. Ek moet een van daai ouens is nou eers maak my nou verskriklik opgewonde nie. Ek wonder of die bille genoeg doep te het op loskakel. Ons kort is kan jy indink ek het nou gepraat oor 'n Sasha van Ngumezulu as 'n loskakel vir die bille kom speel het, net tipe rugby wat die bille deesdae speel. Yes, dit sou 'n veel ongelooflike kombinasie gewees het. Wat 'n ongelooflike speler en ook 'n speler wat gelukkig is in sy franchise en ja, ek hoor jy praat van ons as jy praat van die Bulls. En wie hang jou blou onderrok bietjie ja, uit? Nee, wat, ja, nee, ons speel mos nie naweek mos nie teen die Suid-Afrikaanse span. Ek is nog geen geheim gemaak of van ek het Bulls. Die mense spekuleer maar iets oor baie mense wil weet wie vir wie jy skree, maar jy stoop stil. Ek sê ek skree vir die Bulls. Behalwe as Suid-Afrikaanse span speel, skree ek vir Suid-Afrikaanse span. My span is die Pumas en ek bly by die Pumas. So ek is 'n Puma hart, siel en gees. Ek het so gedink, ja. Ek het vir die mense ook gesê, okay, kom uit daai wêreld uit so. Dis waarskynlik. Maar kon hulle nie ja sê of nee sê nie, weet jy. Net het fisiek gewonne wat jy weet. Ja. Die bulle se span lyk net sleg. 'n Bietjie van 'n terugslag daar met Marco wat beseer is nou. Dis nou net iets wat ons wou gehad het nie. Hy het net nou die dag weer begin speel na daai ernstige kniebesering. Ek hoop hy's okay. Ek weet nie wat ons hoor daaroor, maar hy gaan definitief nie hierdie naweek speel nie. Nee, hy sal nie speel nie en dis goed so dat hy eerder af is en bietjie in watter toe gedraai is. As jy gekyk het ook hoe hy geval het, een van daai dis kry sommer rillings as ek sien hoe daai kruisligamente in die knie seer gekry het, maar kom ons hou duim vas, Marco is terug en Marcel is ook amper terug om te speel, nê? Nee? Marcel sal heel waarskynlik in die span wees en dit gaan 'n groot faktor ook by wees. Interessante ding wat jy nou praat van Marcel, weet Roan Lokke en Marcel is natuurlik die primêre kapteins as altyd op die veld is. En een van die probleme wat ons al gepraat het oor daai laaste 20 minute wat die bulle so wegval, wat die ander ouens begin terugkom, is die feit dat die leier soos Roan Lokke van die veld afgegaan het. Dat die laaste ruk het hy gebly tot op die einde toe en die bulle nie 3 afgestaan nie. En dit is nogal iets wat Jake uitgelig het daar, die leierskap op die veld was dalk nie doodwendig wat moes gewees het daai laaste 20 minute nie. So ek hoop nou maar regtig dit gebeur nou weer die naweek. Ek verbaas oor Marcel. Hy sê hy dink hy's die hele seisoen uit, maar as hy dalk kan dit maak na die laaste ronde toe, sal dit baie groot bonus vir die bulle wees. Ou soos Elrig Lou wat ook begin terugkom en wat as ek sê terugkom wat ook begin leierskap neem. En dit is goed om dit te sien. Los voorspeler, lekker beweeglik, man wat ook die rugby verstaan, die dinamika van die rugby van die Bulls verstaan. Ja, so
dis 'n groot faktor, dit wat jy daar genoem het, die leierskap van die Bulls hier teen die einde, en dat hulle moet diep delf om die ding deur te trek. Oké, Simon, ek weet jy's nou 'n Puma, maar waar hang jou vlag hierdie naweek, wat denk jy? My blou vlag sal altyd waai as ek Suid-Afrikaanse span is, en dit is 'n noordelike, 'n noord van die Vaal span, as ek dit so stel, en dis die geleentheid vir die Bulls om geskiedenis te maak. Hulle het reeds die Suid-Afrikaanse skild gekry, en terwyl ons daarvan praat, en weet, dis baie belangrik, ons het vroeër in die jaar al toe die oploop, toe die hype, soos die Engelsman sê, oor die skuld kom, toe Jake dit kort stilgemaak en gesê, dit is nie waaroor dit gaan nie. Jy kon ook sien, toe die spelers die skuld kry, dis nie hierdie groot konfetti en groot story. Ja, dankie, ons het die skuld gekry, maar ons het nog niks bereik. En dit is vir my goed, want dit is dieselfde, dieselfde wat jy sou kry by enige span wat sê, ons is op pad om die kruin te bereik en te bestyg, en ons het nog baie om te speel. Ek gooi my geld agter die Bulls in. Dit gaan baie hard wees die eerste helfte. Benetton gaan vir hulle kom. Dit kan ek vir jou verseker. Bulls mag dalk rustyd voorloop met dalk so punt of 2-3. Maar ek kan vir jou sê, na die hier in die 50ste minuut, 50, 55ste minuut, gaan die Bulls begin lostrek. Dan gaan hy gevaarlike agterlyn wys waartoe hulle in staat is, en dan gaan jy 10 punte plus kry teen Benetton, verseker. En dit is 'n interessante ding wat er laatste ruk gebeur het. Laatste keer toe Benetton nie gespeel het, 'n paar weke terug, was het vrek warm gewees. Nou is het vrek koud, die jou belofte is. Steeds die hoogte proceesspeel is nog steeds daar, maar die toestand is nie so heeltemal weer so uitmergelend vir die Italianers. Dit kan ook een bietjie meer van 'n gelijkmaker wees. Nou, dit sal interessant wees. Ja, nee, verseker. Maar hulle gaan verseker vir die Bulls kom. Voorlangs gaan hulle vir hulle kom. En maar die Bulls gaan vir hulle, as jy nou gedink het, die Bulls het die Sharks geskram, dan gaan jy sien hier by die 50ste minuut, hoe gaan die Bulls onder daai Italianers inklim. Dit kan ek jou verseker. Net 'n laaste ding, Simon. Nou hoor ons nou, as die Bulls nou in die eindstryd speel, gaan dit nie op beloftes wees nie. Kan jy dit nou oorvertel? Ja. Dis nou die tweede keer in 'n nie in 'n ry nie, maar dit het 2010 ook gebeur met die Super Rugby, onthou jy? Toe ons moes in Orlando stadion gaan speel het wat 'n wedstryd. Ons het 'n goeie rekord as nie by die huis speel nie, maar dis sal hartseer wees as nie die eindstryde beloftes kan speel. Dis oor die presidensiële inhoud mense, maar ja, dit sal hartseer wees. Ja, dit sal hartseer wees, maar kom ons kyk, dit was nog altyd goed gewees vir die Bulls. Orlando stadion is nog altyd ook goed vir die Bulls. En as dit so is, ons sal even beter gaan, FNB, jy's reg, dit sal nie Orlando wees nie, dit sal moet groot genoeg wees om FNB te doen, en FNB is perfek geleë ook vir die Bulls, as jy 'n paar busse kan reël soontoe, so ek is glad nie bekommer daaroor nie, dit sal wonderlik wees, maar eerste prys natuurlik op Loftus Versfeld, maar as dit FNB is, dan doen ons dit, gaan ons saam FNB toe. Oké, dankie Simon, dit was lekker. Ons gaan weer volgende woensdag gesels in Raakpad Rugby podcast. Dit was lekker, man. Ek het geniet. Dankie MW, is altyd lekker om met jou te gesels. Dankie vir ons ondersteuners, ons luisteraars, ons kykers. Ek groet julle tot 'n volgende keer.